25 vers 1 tot 18, die dood van Abraham. En Abraham het weer 'n vrou geneem met die naam van Ketura. En sy het vir hom Simran en Joksan en Medan en Midian en Jesbak en Suag gebaar. En Joksan was die vader van Skeba en Dedan. En die kinders van Dedan was die Ashurite, Letusite en Leumite. En die seuns van Midian was Efa en Efer en Henog en Abida en Elda. Hulle almal was seuns van Ketura. En Abraham het aan Isak alles gegee wat hy besit het, maar aan die seuns van die byvroue van Abraham het Abraham geskenke gegee en hulle nog by sy lewe van sy seun Isak af oos laat wegtrek na die oosland. En dit is die dae van die lewensjare van Abraham wat hy geleef het, 175 jaar. Abraham het die asem uitgeblaas en in goeie ouderdom gesterwe, oud en afgeleef, en hy is by sy volksgenote versamel. En sy seuns Isak en Ismael het hom begrawe in die spilonk van Magpela, in die stuk grond van Efron, die seun van Sohar die Hitiet, wat oos van Mamre lê, die stuk grond wat Abraham van die seuns van Het gekoop het. Daar is Abraham begrawe en sy vrou Sara. Na die dood van Abraham het God sy seun Isak geseën, en Isak het gewoon by die put Lagai-roi. En dit is die stamboom van Ismael, die seun van Abraham, wat Hagar, die Egiptiese, die slavin van Sara, vir Abraham gebaar het. Dit is die name van die seuns van Ismael, hulle name volgens hulle afstammeling, die eerstgeborene van Ismael, Jebajot, dan Kedar en Abeel, en Mibsan, en Misma, en Duma, en Massa, Hadad, en Tema, Jeter, Nafis, en Ketma. Dit is die seuns van Ismael. En dit hulle name, in hulle dorpe en laars, 12 vorste volgens hulle volksstamme. En dit is die lewensjare van Ismael, 137 jaar, en hy het die asem uitgeblaas en gesterwe, en hy is versamel by sy volksgenote, en hulle het gewoon van Havila tot by Sir, wat oos van Egipte lê in die rigting van Assir. Teenoor al sy broers het hy hom gevestig.